No prizes for you. Gentlemen. Who's the other fucking... Ganjora. Hoe laag kan jy bid? I want a joint now. Jy moet julle verstaan hoekom Litouwe en Nubia geban is. Ons het... Mense het ons gekontak. Ons is saad van die wille. Gerard, ons gee nie fucking om nie. Oké, kom skip het. Zeg, dit gaat van de menu. Jy hoor, ons kom in die prijs. Gerard, ja, trek. Moes op al die kaart steek op. Gaan trek. Good shit. Okay, maar my naam trek is aan kak worden. Gerard, ik zeg. Nee, fuck jou. Gerard is gereed, dit is die groot bike. Dit is die groot bike. Hoe gaan een KTM BMW bike rijden? Sy bike gaan vanaf rijden. Hy gaan hou. Hy gaan hou. Husky. Husky! Husky! Husky en BMW is dit. Very nice. Kindly sponsored by Henty. Henty! Henty! Kan ons even terug? Ja, ik heb het Frankie, hierdie kant toe, wij staan nou ook. Ja, daar is hy. Met al die attachments en goed, kan jy die helmet vind? Ja. Gerard, kan jy die helmet vind? Kan jy die helmet vind? Alleen jy die haast, daar is een nieskas. Bro, waar is die bikini? Wild had het sun. Maar jy dan saks jy nou, man. Ja, nie. Dankie. Crazy Cora. Yay! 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 Voilà! Dawn. My name's not Dawn.
Thank you, Chris.